Goeiemôre, dit is Woensdag die 5de Augustus. Vanoggend lees ons saam Romeine 10 vers 13 tot 15. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Hoe kan hulle hom dan aanroep, as hulle nie tot geloof in hom gekom het nie? Hoe kan hulle in iemand glo van wie hulle nie gehoor het nie? Hoe kan hulle hoor sonder dat iemand wat dit verkondig? Hoe kan hulle dit verkondig as hulle nie gestuur word nie? Soos daar geskrywe staan: Hoe lieflik is die voetstappe van diegene wat die boodskap verkondig. God is getrou en hy antwoord elkeen wat hom aanroep. Ja, elkeen wat die Here aanroep en erken en bely dat hy Jesus Christus nodig het, sê Paulus, sê die Bybel baie duidelik, sal gered word. Maar ons kan net God na God toe roep, ons kan net vir God soek, ons kan net in God begin glo as ons oortuig word deur die Heilige Gees. Ja, dis die Heilige Gees wat in ons harte werk, wat ons uiteindelik oortuig dat ons nie self kan nie, maar dat ons God nodig het. Daarvoor kan ons vir mekaar bid, vir ons kinders, vir ons familie, vir ons vriende, vir ander daar ver in die wêreld, dat die Heilige Gees ook vir hulle sal oortuig, dat hulle uiteindelik sal luister na God se stem in hulle harte. Dat hulle God, die naam van die Here sal aanroep, dat hulle dit sal doen omdat hulle glo, omdat hulle bely en erken dat hulle nie self kan nie, maar dat God, dat Christus se genade ook vir hulle nodig is. Dankie Hemelse Vader, dat ons hierdie genade reeds ontvang het. Dankie dat ons kan glo en kan weet U is 'n genadige, teenwoordige God. Ja Here, God wat elkeen wat U naam aanroep, ook inneem as U kinders. Dankie Hemelse Vader, dat ons met hierdie sekerheid en met hierdie vreugde kan leef. Ons bid vir hulle wat U nog nie ken nie. Here, dat hulle sal glo, dat hulle tot die oortuiging sal kom en ook vir U sal aanroep as Abba, hulle Vader. Mag U Gees opnuut in mense se harte werk en hulle vervul met U krag en met U teenwoordigheid. Dankie dat ons kan bid ook vir ons daaglikse nood en dit voor U kan plaas en kan weet dat U die God is wat voorsien. Ja Here, waar siekte, kommer, konflik, ag Here, vrees, 'n klomp ander goed oor ons pad kom. Dankie dat ons by U kan vrede vind. In Jesus Christus se naam. Amen.